Welkom by 'n shot van die week, waar ons iets in oorlof laat lê vir 'n week. Dan gaan ons hom skud, sif en proe om te kyk of hy shot of not. So vir hierdie week het ons dis 'n ding wat elke liewe persoon in hierdie land al geëet het. Smarties. O, oh, is dit wat dit is? Ek het gedog jy flous my nou hier met iets van skud, sif en proe. Kom ons kyk of hy shot of not. Hy het nie so baie flavour nie. Hy het nie baie flavour nie. Ek proe baie meer brandewyn in hierdie een. Semi-chocolate. Maar ook nie te veel nie. Nee, nie te veel nie, maar dis te veel brandewyn. Ooh, okay, hier's 'n interessante ding. Aitsa. Proe soos 'n Oorlof chocolate. Ja, dis lekker. Dis baie lekker. Ek dink ons kan hierdie begin maak, 'n Oorlof chocolate. Weet jy hoe lekker sal dit op 'n koek wees? Mm. 'n Brandewyn Smartie Oorlofkoek. Ons gaan begin koek maak volgende jaar ook op hierdie episode met Oorlof. Ons gaan nou bak. So, wat sal jy hierdie enetjie uit 5 uitgee? Vir die Smarties gee ek 5 uit 5, vir die shot gee ek 1.25. Fok. Ek sal hom 'n 1 gee. So ek sal sê hy het nie geshot nie, hy het nie genot nie. Hy's okay. So ons sien julle volgende week. En onthou, laat in die comments wat ons volgende moet probeer.